Hallo, ek gaan vandag vir julle vertel hoekom ek die Relay G10 wireless systeem gekies het. Ek het dit by musiekwêreld getoets met twee soortgelyke systeme wat 'n wireless muis amper is. En ek gaan vir julle drie redes gee waarom ek die Line 6 gekies het. Nommer 1. Nou kan ek jou onthou wat dit is. Net soos met 'n akoestiese viool, is ek nie gebind met 'n beltpak nie. So, hy kry 'n klein transmitterkie kry en hy kry kan ek kry hierdie stelsel kom met 'n klein transmitterkie wat jy direk met 'n jack in die fuel indruk. Nommer 2. Dit gebruik geen battery. Nommer 3. Geen kompromie in terme van klankkwaliteit nie. Hierdie een is 'n low end, is baie meer rond en ryk en warm. En die top end is helder sonder om die ore te laat bloei. Relay gebruik 'n herlaaibare battery wat tot en met 8 uur speeltyd verseker en wanneer hy nie in gebruik is nie dan skakel hy outomaties oor na sleep mode wat dan die battery leeftyd tot en met 200 uur verleng. Wanneer jy die ouetjie wil laai, dan druk jy dit letterlik net in die receiver in en met 'n USB of 'n 2-punt druk jy dit in 'n kragpunt of kragtoevoer. Die bereik van hierdie stelsel is tot en met 50 voet, so dit is nogal handig of voetig. So jy vereenvoud en gemak. Line 6, jy wen.